Dag sê vriende en vriendinne. Goed, jy kan 'n bietjie olie onder in jou pot sit, of jy kan 'n net so doen, en 'n bietjie beter met 'n bietjie olie, dan brand hy nie vas nie. Ons gebruik hierso varkvet, hy is so 2 by 2 cm blokkies gesny. Daar is 'n verskil tussen die hierdie tipe kaaiing waar jy vet en bietjie vleis gebruik teenoor 'n kaaiing wat jy varkvel gebruik. Nou ek sal volgende keer vir die varkvel een wys. Dit is 'n ander metode om te kook. Belangrik, nooit in die hele proses sit jy deksel. Sodra jy dit doen, begin hy sleep en hy kry hem sy vet soos nie uit soos hy moet doen. Ander belangrike ding, jy moet hem maar gereeld vir die deur doen. Kyk ook maar na jou hitte. In die begin sit ek maar 'n vlamgaatjie onder. My werk heerlik op gesteelplaat, op gas, daar is geen probleem nie. En dan sit ons bietjie sout en peper by. Dis iets wat jy later nog weer verder kan bysit. Ek hou heeltemal aan die einde daarvan, as dit heel gaar en klaar is, om nog bietjie sout by te sit. Dit is sommer so boop lê. Een van die tradisies wat ons nie kan laat uitsterf nie. En ek dink dis belangrik dat die volgende generasie dit ook leer doen. As ek sê, gereeld, maak seker hy brand nie vas onder nie, kry hem heel tyd los van die bodem af. En hier sê jy nou begin sien, as hy so, die vet lyk of hy so skuimpie maak, dan begin jy in die pylvak kom. Dan is jy amper daar, dan is dit nie meer lang nie. Ek weet nie of julle kan sien waarvan ek praat, hy, dit lyk amper soos skuim. Dus hy kook, dan is jy nie meer ver nie. Hy begin nou oorals donker word. En nou hang het af van hoe jy van jou kaaiing hou. Ek hou van 'n droërige kaaiing. Baie mense sal hom nou uithaal. Van die mense sal hom nou uithaal. Het hang siekel ook maar af van hoeveel tanden jy nog het. Pas hy, hierdie oukies is nou reg, kyk die skuim wat ek van praat. Kyk daar, hy gaan nou lekker, kraak lekker wees. En as jy hom vars eet, gaat dit nie kraak nie, maar as jy hom nou oor nacht los, morgen, dan gaat hy een krakerig ekje. Maar kyk dan mense, kom ons hou die, ons tradities aan die gang. Daar is niks so lekker, so kaaiing nie. Nie dat het goedkoop deesda is nie, dit was altyd afval. Maar jy betaal maar deesda vir alles. Daar is hy, bietjie meer sout boop gegooi, wat wil jy meer hê? En dan asseblief, voel toch nie die ou veetjies wat jy nou so afgeklep het, nou jou tot nie laat gaan nie. Gooi hom maar in een flesie, jy kan hom dier een doek of dier een koffie, filterpapiertjie gooi, hy is goed op een broodjie later of om een eier te maak. Geniet hom.